Is jij een onderwijzer? Staan een kans om jouw salaris te verdubbel. Deel net jouw kennis in zoveel als mogelijk Afrikaanse artikels op Wikipedia teen 31 maart 2019. En dalk word jij gekroon als SA's Wiki-onnie. Epos wiki by marulamedia.co.za. Die toegang tot inligting het deur die eeuwe drastisch verander en vandaag het ons Wikipedia, een veeltalige online encyclopedie, wat door enige iemand gelees, verbeter en uitgebreid kan word. Daar is echter miljoenen artikels wat nog in Afrikaans geskep kan word en daarom nooi ons jou graag uit om deel te wees van die Afrikaanse Wikipedia span. Dis boonop baie makkelijk om te registreer. Besoek af.wikipedia.org, klik op die skakel rechts bo wat sê skep gebruiker, vul jou besonderhede in en klik op skep die rekening. Sien daar, nou is jy deel van die Afrikaanse Wikipedia span met drie opties om 'n bydrae te lewer. Optie 1, skep 'n nuwe artikel. Kies 'n onderwerp wat nog nie bestaan nie, skep, skryf en publiseer. Optie 2, vertaal 'n bestaande artikel. Klik op vertalings rechts bo onder bydraes, begin 'n nuwe vertaling, kies die onderwerp en vertaal. Of optie 3, werk inligting by, soos skakels, bronne, verwysing of kategorieë by 'n bestaande artikel. Alles in 'n paar maklike stappe. Vir 'n volledige stap-vir-stap verduideliking van die Wikipedia projek, stuur gerus 'n e-pos aan wiki@marulamedia.co.za. Kom deel jou kennis met die wêreld in Afrikaans.